die woordigheid van die ek is kan wees. Hy het die alles gemaak het, hy het die alles geformeer, hy het die alles onder sy heerskappy gestel het. Daar is geen God soos U nie, daar is geen koning soos U nie. Here, daar is geen heerskappy in die wêreld wat U heerskappy kan wegvat nie, want U beheer die sterrestelsel, U beheer die aarde, U beheer ons lewens, Here, en daarom voorreg om vanmôre by die woord van die Here stil te staan. My gebed is volgens dat die kragwerking van die Heilige Gees my op die agtergrond sal stel. Ek wil niks wees vanmôre nie, Here. Maar laat ons hoor wat die Gees van die Here aan die gemeente wil sê. En die gemeente van die Here sê amen. Amen. Sê 'n psalm, moet u weet, daar het 'n lied uitgevloei in die Ou Testamentiese bedeling, en dan dit is vir my mooi, baie van die psalms en gesange, ons kan sê wat ons wil, in ons moederskerke. Daai groot pyporgel werk, alright, ek sou beheer dit, maar laat ons eerlik wees, baie van die psalms kom uit die woord uit en is kosbaar. En ek hou daarvan om na te luister. Maar hy skryf hierdie psalm in 131, en dan praat hy van die goddelike alwetendheid wat inpas by ons tema vanmôre. Here, U deurgrond en ken my. Alright, net vinnig. Die grond beteken om die diepste van my wese te weet. God weet. Alright, dit is een van die kernpunte. Ken my. As jy iemand ken, dan ken jy op 'n persoonlike vlak. As jy van iemand weet, ek weet van, kom ons sê, van Donald Trump, ek weet van hom, maar ek ken hom. Hy ken my nie. U ken my sit en my opstaan, en U verstaan van ver my gedagte. Dis laat hy ver is nie, want hy is hier, is alomteenwoordig. Jou gedagtes wat nog kom, weet hy van. Ek wil vanmôre sterk klem lê op die geesmens wat God my gegee het. Ek wil 'n bietjie ander prentjie gee vanmôre. U deurvors my, gaan my lê, en U is met my al die weë goed bekend. Deurvors beteken om deeglik na te gaan. Daar is nog geen woord op my tong nie, of U Here, U ken dit geheel en al. Ek weet klaar wat jy gaan sê. Dis hoekom dit so belangrik is, dat ek beheer het oor my tong. Ek moes dit weer nou kort leer. Praat nie van vloek nie, praat van vinnig praat. U sluit my in van agter en van voor. Kosbaar. En U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U Gees? En waarheen vlug van U aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar, en maak die doderyk my bed, kyk, U is daar. Neem ek die vlerke van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou U hand my lei, en U regterhand my vashou, en as ek sê, mag tog net die duisternis my oorval, en die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir U nie donker nie. Jy weet waarom? Want God is lig. En die nag gee lig, soos die dag. Die duisternis is soos die lig. Want U het my niere gevorm, kosbaar. Die moederskoot geweef. Hoor wat sê hy? Geweef, want hy het nie mediese kennis wat ons het nie. My moederskoot geweef. Ek loof U, omdat U so vreeslik wonderbaarlik is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. Ons probleem, ons weet dit nie altyd.
My gebeente was vir u nie verborgen nie en die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in die boek is hulle almal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was tot nou, nog geen een van hulle daar was nie. Wat sê hy hier? Het vinnig, jou pad is vir jou uitgelees uit die Afrikaans, maar met Godse pad van see. Right? Ons loop met ons geestelike pik en grafie, en dan grou ons eie pad en ons eie rigting. Dan sê ons, Here, ek verstaan nie hoekom het my gelos nie. Ek verstaan nie hoekom het jy my gehoor nie. Dit is keuses wat mense maak. Weg van Godse pad af. Hy bepaal jou daar. Hy het klaar vir jou daar dit opgeskryf, en ek wil u waarborg die beste vir jou. Maar ons keuses bring ons by waar ons is. Vers 17, hoe kosbaar is dit dan vir my, u gedagtes, o God. Hoe geweldig is hulle volle som nie. Gedagtes is wanneer jy kan dink, ne? Want God dink aan ons, jy moet dit hoor vanmorgen. Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by u. O God, as u tog maar die goddelose wil ombring, hoe kwaai word Dawid hier. En die manne van bloed, gaan van my al weg. Hulle wat arglistig teen u spreek, u naam uitelik verhef, u teenstanders. Here, sou ek die nie haat wat vir u haat, en die afskei hê, en die wat teen u opstaan nie? Hy vra. Ek haat hulle, met 'n volkome haat, vyand as hulle vir my. Deurgrond my, o God, dit is baie belangrik. Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my, en ken my gedagtes. En kyk of daar by my 'n weg van smart, en lei my op die ewige weg. Toets my en ken my hart. Ken my gedagtes. Dank God dat hy ons nie elke keer slaan vir elke gedagte nie. En dank die Here dat terwyl die vrouens skerp is en intuïsie het, kan hulle jou gedagtes lees. Dat is eerlik wees, kan jy nie haar gedagtes lees nie. Dank die Here daarvoor. Ja, baie strak, ja, maar dat is die feit, nou broer Albert. Maar God se arena, en die arenas van die geskiedenis, en die gaan vir my vra, wat het dit te maak met ons, en ek wil vir jy sê vanmorgen alles. En ek wil hê, jy moet vergeet van my agter hierdie kansel, hoor net vanmorgen die stem, hoor wat die woord van die Here vir u wil gee. Arenas van die ou, so die ou Colosseum kon tot 80.000 mense sit, en dit was 'n geweldige skouspel vir die keizer en vir die onderdane en vir die Romeine. Is bietjie daar waar ek wil vassteek vanmorgen. En alles te gaan oor die eer van die keizer, oor die posisie van die keizer en oor die mag van die Romeinse ryk. En wat hulle gedoen het, hulle die wêreld beheer en verskillende streke het die Romeine beheer en alles deur vrees. En dit wat die keizer gedoen het, daar was nie 'n koning in daai stadium nie. Konings was nie deel van dit. Die keizer was die man wat 'n uitgesoekte man was. Hy het uitgesoekte mense genooi na hierdie spektakel of spectacle in Engels of hierdie skouspel. Praat van die huisgenoot skouspel. Hierdie was 'n skouspel op 'n ander vlak. Jy gaan net nou net bietjie vashou met my, jy gaan net nou sien waar hy gaan ek. Die Krete en die Pleti was genooi. Die belangrik is, die middelklas, hulle wou die bloed wou sien, was daar. Vrydag, terwyl ek verby 'n ongelukstoneel ry in Middelburg, geweldige groot ongeluk, wat iemand deur 'n robot gejaag het en iemand anders op die kant gestamp het. En die ambulans daar is en
almal voor my stop en daar staan 'n groot groep mense reg om die ambulans in die karre, net om te staan en kyk hoe bloei hierdie ouens. 'n Mens is 'n eienaardige wese. En dit was in hierdie tyd was dit 'n belangrike ding dat bloed gevloei het. Om een of ander rede was dit deel van hierdie goddelose kultuur. Bloeddorstig. En deur die eeue wil ek vir u sê, daar steeds kinders van die Here, want baie kinders van die Here het gesterf in hierdie Kolosseum in Rome. Ek was daar gewees, ek was deur die hele Kolosseum en dis verbasend die massiewe groot struktuur. En as jy sien wat ondergrond, daar's 'n deel wat oopgemaak is met gange, ek sê net of verduidelik. Daar was sand ingery wat bloed kon absorbeer. Daar was geen koste ontsien nie, want die Romeinse ryk was sterk geweest en hulle was geweldig invloedryk en daar was geld geweest. Maar deur die eeue heen sterf daar steeds miljoene, sterf daar steeds duisende mense. Maar daar is 'n God, wil ek vanmôre vir hierdie kerk sê, wat sien. Daar is 'n God wat hoor. Daar is 'n God wat verstaan. Daar is 'n God wat gedagtes weet. Hy ken jou gedagte. Die woord sê, nog voor ek dit dink, dan weet hy wat ek gaan dink. Daarom is dit belangrik, geesmens. Ek wil net dit vanmôre die basis reg hê. Geesmens, ek praat met u, geesmens. Wanneer jy in die huis van die Here is, wanneer jy by jou huis is, dat jou gees kan ontvang as God met jou praat. Die probleem is, wat ons nie verstaan nie, ons leef eintlik in 'n geesteswêreld. Ons leef in 'n geestesarena. Die ou mooi baadjiekie, die ou mooi rokkie, die ou mooi dassie, die ou mooi hempie, wil ek vanmôre vir u sê, tel niks nie. Word dit gestroop vanmôre, word jou vlees en jou gebeente gestroop, dat daar net jou sielsdimensie oorbly, sit hier geesteswesens vanmôre in hierdie kerk, sonder die engele, hulle is ook hier. Geesteswesens, ek wil net hê u moet dit so lank bære. Elkeen van u is 'n geestelike wese. Ons probleem is dat die sielsdimensie in my brein, die sielsdimensie in my liggaam en in my menswees oorheers my geesmens. Dit is hoekom ons verkeerd optree, verkeerde gedagtes het, verkeerde bewegings doen, nie hoor wat die Gees van die Here wil sê nie. Dink ek is belangrik, dink ek is ryk, dink ek het alles. Ek wil vanmôre vir u sê, ons is niks vanmôre in die oë van die Here nie. Ons is niks nie. Met die God het nie net gehoor en gesien nie. Hy het medelee gehad. U het deel aan sy liggaam gehad vanmôre, simbolies. U deel aan sy bloed gehad, simbolies vanmôre. Want hy het medelee met u en my. Die woord sê, toe Jesus die skare sien by een geleentheid, het hy geween. Hy het compassion gehad oor die skare. Daarom wil ek vir u sê vanmôre, sy vrou gesê, mag God my help dat ek op met hierdie huilery. Die hele besigheid boer maak my moeg. Maar ek kan nie anders, my gees roer binne my binneste nie. Maar as wat ek gevra het, gee my die hart van Jesus. Ek vanmôre vir u sê, as compassion en daardie medelee van Jesus deur jou werk, dan sal daar 'n hart kom wat seer word as ek sien, dit gaan nie goed met my broer en my suster nie, medelee maak dat ek omgee. Hy het medelee gehad. Daar's die voorbeeld hiervan. Vanmôre wil ek vir jy kyk na ons en in sy almag weet hy waar jy jouself bevind vanmôre. En ek vra u vanmôre in die huis van die Here, waar is
jou gedagtes. Die mense wie se gedagtes nou dwaal tydens hierdie diens. Bepaal net vir 'n paar oomblikke, gee my net 20 minute, 25 minute, en hoor vanmôre wat die Gees van die Here vir u wil sê. En hoor vanmôre, maak jou gees oop, dat God in jou geesmens met jou kan praat. Baie tydlik by die Here gehoor. Hy weet presies waar jy is en waar jy jouself bevind. Maar die aardse keiser, die een met die vals naam, wie God se posisie wou vat, Lucifer, dink hy is die keiser. Hy was reeds ontroon, met die doodryk was die sedels afgeneem. Na die kruisiging het hy gedink, op die kruis het hy nog gedink, ek is die keiser. Voor die kruisiging het hy hom gevat, na sy vasting in die woestyn, en sy liggaam swak was, te sê vir Jesus, ek sal u al hierdie koninkryke gee, as u my aanbid. Kan jy die arrogansie van hierdie geesteswese, weer eens, begryp? Dat hy die seun van God, onthou hy was by die troon, en hy het agterna steeds toegang tot die troon, Lucifer, ek weet nie hoe nie, want hy klaar die broers aan sê die woord Openbaring, dag vir dag, maar hy word toegelaat tot op 'n sekere punt, maar hy vat die seun van God aan, en hy vat hom op die tempel, as hy sal af, engele sal u bewaar, hy sal, dis profound werk, want soos die keizer van die Rome en die Romeinse Ryk, voel hy die beheer, en ek wil vir sê, daar is tydelike beheer op hierdie aarde, wat aan hom toegelaat is, waar mense, die geestelike wesens om toelaat. Hy is 'n geestelike wese, is 'n geestelike wese. Ons laat hom toe, in ons innerlike. En as jy kom kry, dan is kerk nie meer belangrik nie. Dan is toewyding nie meer belangrik nie. Dan is my opoffering vir God nie meer belangrik nie. Dan raak ander dinge belangriker. Maar ek wil sê, niks op hierdie aarde gaan verby die keizer van die hemel. Jesus Christus. God die Vader, die drie eenheid. Hulle weet, drie geesteswesens. So sien ek lê quietly mee, ek wil net hê dit in dit insit. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, tans drie geesteswesens. Nou wat gebeur? Ek wil u verduidelik dat tydens 54 tot 68 na Christus, dis anyway tyd wat Paulus geleef het. Dit is die tydperk wat Paulus en van die apostels nog geleef het na Christus. Dit was al manne bietjie in die jare en wat tyd van het 120 geword, sy vroeër gesterf. Was die vervolging van die eerste eeu af geweldig veld teen die Christen. Ek gaan net nou terugkom en mooi verduidelik waar hy nou gaan. Nero wat toe die nie aangestelde keizer is van hierdie Romeinse Ryk, wou sy krag bewys en sy mag bewys aan die wêreld om hom en aan die stad en aan die Romeine en aan die Christene veral. Nou moet jy verstaan dat dit is 58 tot 64, hulle 10 jaar, hulle so 10 jaar gebou aan hierdie Colosseum. En in tussentyd was al klaar Christene vervolg, want die Romeine was afgodsaanbidders. Wie het Jesus op die kruis gehang? Die Romeine. Praat van die mense. Die Romeine. Wie het hom deurboor? Die Romeine. Die Romeine het beheer gehad oor alles. So as die keizer sê, of wanneer jy sterf, dan sterf jy. Hy het besluit en hy het alleen beheer gehad oor alles. Die Christene het gesterf in die tyd, maar die stad brand af, die stad van Rome, en Nero besluit,
En weer eens, ek wil net sê, baie van u gaan wonder, waar gaan in my geskiedenis nie? Ek moet die basis lê om vir u te wys waaroor gaan dit. Hou net 'n bietjie uit, so nou daar kom. Jy gaan sien waar hy gaan. Hier stapbrand af. Nero besluit die Christene skuldig. En al wat 'n Christen is, sal sterf in Rome. Daar's duisende. Dat 400.000 mense gesterf. Dat miljoene agterna gesterf. 'n paar van hulle was van die gladiators, soos hulle ken. Maar baie het met hulle bloed betaal. En as dit nou 'n Hollywood fliek is wat ons vanmôre gekyk het, sou daar 'n PG by gestaan het, dalk met 'n 16 of 'n 18. Maar ek moet dit vir u skets vanmôre. Ek wil hê u moet verstaan waaroor dit gaan, waaroor dit gaan, waaroor ons saligheid gaan, waaroor die geesmens gaan vanmôre. Hulle het bebloede velle by die Christene getrek, in die Kolosseum ingebring. Dan sit die keiser, die Kreti en die Pleti, die belangrike sit en kyk. Dat die Christen ingejaag, een vir een, in die middel van die Kolosseum, verhongerde leeu's. Ek sê net om verduidelik hoe die systeem gewerk het, of verhongerde wolwe. Hierdie is werklik hierdie geskiedenis. Ek was daar, ek het die geskiedenis gelees ook, dis daar, jy kan sien, en hulle vertel jy, dis nie weggesteek nie. So dit is 2000 jaar, sy geskiedenis, en is eintlik in aardig die helfte van die Kolosseum nog staan, is 'n groot deel afgebreek, maar hy staan nog. En jaag hulle hom in, en in 'n oomblikse tyd, is hierdie hongerleeu, hulle ryk die bloed op die Christen, dan verskeer hy, dan gaan die mense te kere, en hulle juig in hierdie paviljoene, 80.000 van hulle, gaan te kere, en die keizer is bly, en hy stamp sy staf, en is vir hom groot, en hy gee vir hom nog wyn, en dit gaan goed, as die Christene het mekaar getrek word, deur die wilde diere. Hulle het met hulle bloed betaal, omdat hulle geglo het, Christus vir hulle gesterf, ek is bereid om met my bloed te betaal. Maar daar was 'n keuse, jy buig voor die keizer en jy erken hom as 'n God saam met sy afgode, of jy sterf. En baie van die Christene het geweier, en daarom het hulle die geweldige dood gesterf. En alles was 'n skouspel, om mense te entertain, terwyl die Christene by hulle duisende sterf. Honde gevoer, leeu's gevoer. Hulle van hierdie Christene, en ek weet ek is grafies, maar ek wil werklik by 'n punt uitkom, dis hoekom ek sê, nou net 'n bietjie vas. Daar was nie genoeg hout nie, het soveel kruise gebruik en gemaak, vol kruise, om Christene te kruisig soos Christus. Baie ken die geskiedenis nie, dat hulle later net pale gevat het geplant het in Rome en in die arena, die Christene vasgemaak het in die pale, teer oor hulle gegooi het, en aan die brand gesteek het in die aande soos kerse, en terwyl hulle skreeu in pyn, terwyl hulle sterf, dan is die stad verlig, die stadion binne, hierdie arena is verlig, met 'n Christen wat sterf vir Christus. Maar ek het 'n probleem om met my aircon kar by die kerk te kom. Dis jammer, is die van die ander mense, die banke is leeg vanmôre op party plekke. Ons sit by die huis. Dis 'n probleem, want daar's goed buite wat belangriker is. Ek wil vir vra, wat is belangriker vanmôre? Dit wat jy het vanmôre, man, daai kort asembie, het God vir jou gegee. Daai hart wat klop sonder 'n batterypak, het God vir jou gegee. Jou posisie, jou werk, het God vir jou gegee. Ons het geen reg vanmôre om te dink, ons kan sonder hom nie. David sê, Here, U ken my hart, U ken my gedagtes, Here, U weet van alles, wil ek vanmôre vir U sê, God weet waar jy is vanmôre, geestelik. God weet waar jy met jou liggaam is vanmôre. Christen het dodelike gesterf, dan hierdie sand het opgeneem. Hierdie amfitheater kom uit die Latyns uit, hulle het hulle partykeer die sand weggevat, ons kan nie verstaan die ingenieurs vergif van daai tyd nie, en dan het hulle daai hele area gevul met water, die aqueducts, dis hoekom hy dink sulke rondings het hulle water in die stelsel ingebring, dan vul hulle om, dat hulle bote, wat hulle op hierdie arena binne sit, kleinere bote, met vegters op, dat die Christene moes van hulle gode se mites reenact, dan moes hulle veg met die volgende boot, mekaar doodmaak, dan dryf hy die boot op hierdie ding. As dit klaar is, dan het hulle 'n dreineerstelsel met hekke wat uitgaan,
Hulle maak hierdie vloer toe met hout. Die sand kom terug en die skouspel gaan aan. Een van die keisers, daar was 4 of 5 wat mekaar opgevolg het vir 100 dae lank het 'n partytjie gehou. Die Christene sterf. Arena is 'n plek van konflik. Arena is 'n plek van oorlog. Dis 'n plek van bloed, dis 'n plek van seer kry. En is dit nie so dat op die aardse arena, dit is God se arena, is dit 'n plek van bloed, 'n plek van swaar kry, 'n plek van lyding, 'n plek van probleme. Ek sê altyd, soos pastoor Eddie altyd gesê het, today it's me, tomorrow it might be you. Vandag is ek onder. En jy dalk bo, dit gaan met jou goed. En op sekere gebiede voel jy, ek is daar. God sê vanmôre, moenie seker wees van wie jy is en wat jy is nie. Ek weet nie hoekom bedien ons in hierdie, maar so praat God. En hierdie vyand sit sy magte, sy sogenaamde onsienlike gladiators teen ons, om teen ons te veg. Die owerhede, die magte in die lig. En daar is een keiser wie beheer het. En ek wil vir u sê dat die keiser het volle beheer gehad. Ek kom nou na die punt toe. Hy kon alles beheer geestelik, was hy die hoof van die geestelike raad van die Romeine. Hy was die hoof van die weermag. Hy was later deur die gode gesien, glo hulle, en hy was gesien soos een van die afgode, daarom moes hy aanbid word. Gewone mens. Klink dit bekend? Presies wat Lucifer wil hê. Hy wil aanbid word. Dit baie te maak met vanoggend se gedagte. Die woord sê dat sy oë deursoek die aarde. Nou die dag vir u gesê, waar God is, sien hy biljoene jare. Ek glo nie daar se syfer nie. Terug. Hy sien nou die hede, die arena van nou. Dit wil sê van die begin van Adam en Eva is God die hoofkeiser van die arena. Maar hy sien ook die toekoms. En sy oë deursoek die aarde. Is daar nog mense wie my werklik soek en my werklik dien? En ek wil hê, jy moet dit verstaan vanmôre. Die goddelike almagtige wese, hy wie my siel roer. Net een keer het hy weggekyk. Toe word het donker oor die arena. Toe sy enigste sterf op Golgotha. Ek wil vanmôre vir u sê, God se oë is op die aarde. As hy dit toemaak, of hy kyk weg, hoor vanmôre hierdie woord, is ons weg. Maar dank God vir genade, sy oë is op die aarde, op sy arena. En ek weet van jou, al die miljoene wat gesterf het, alles wat gebeur het. Efesiërs 6, ons ken dit so goed. De vers sê, worste stryd nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lug. Hulle tydelik het hulle beheer, wanneer hy beheer gegee word. Ek dink dis oom Dirk wat gesê het op 'n stadium toe hy saam met my ry. Hulle is so baie, as jy met 'n kopspel steek, dan steek jy 'n demoon raak. Dis reg. Hy sê die goeds om almal. Dis 'n feit. Hulle is hier. Hulle word die diens ontwrig. Vanoggend om met die klank, toe vat ons gesag hier voor. Gisterand doorheen dit so dat
my tablet, my goed gaan af. Ek kan nie my boodskap opsit nie. Ek kan nie my goed plek kry. Ek moes later die opwekker gaan start, dat ek het krag in die huis het om my goed te doen. Hy het alles probeer. Ek trek 'n duisspier, terwyl ek die generator uittrek uit die stoor uit, teen die opdraandetjie uit. Ek rek 'n armspier weer, wat maak nie saak nie. Die vyand alles probeer. Maar vanmôre wil ek vir u sê, die reg van die arena, van die aarde, behoort aan die Here God, die almagtige skepper. Halleluja, kom ons gee hom eer in hierdie plek. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, geesteswesens, kyk vanmôre op die arena van die aarde, en wat hulle sien, is nie Jannie op 'n platform met 'n mooi sweetjie aan nie. Hy kyk, en dan sien hy wat in die binneste aangaan. Hy sien 'n geesmens. God sien u vanmôre as 'n geesmens. Hy kyk na jou met geestelike oë, van 'n geestelike agtergrond, van 'n geestesdimensie, kyk hy na jou, en hy kyk na jou geesmens. Wat gaan aan in jou geesmens? Ons gaan om ons kyk en sê, wow, pragtige mens. Ek het met daai ou ek weet hy van die gesig daai ou. En dan beoordeel ons mekaar oor hoe ons lyk. Daar is nie 'n manier dat God oordeel oor enige een van ons hoe ons lyk. Kyk na jou geesmens. Ek sê vanmôre, o God, kyk na my geesmens. Saam met Dawid sê, deurgrond my, o God, en ken my hart vanmôre. As die mense wat vanmôre nog nie werklik hart in die Here gegee het, wil ek vanmôre sê, en ek is jammer om dit te sê, ek het met 'n vrou in die week te doen gekry, en sy is uit die Pinksterkerk uit, waar sy, ek is nou op die lig, in verhouding is, en dit is na 'n stoere kerk toe, sonder name, wat glo dat die Heilige Gees word nie genoem daar nie. Alles werk in ordes, alles werk reg, en alles werk presies. Ons gaan nou staan, ons sing 2 keer hierdie psalm, dan sit ons gaan, ek sê, ons kan die Gees van God nie uit ons midde uitkry nie. Vrou sê vir my, sy verstaan nie, ek sê, weet nie in die eerste plek, wat maak jy daar nie? Want vleeslike aanbidding en vleeslike ordes en tradisies tel nie vir God nie. Tel nie. So die vlees tel nie. Wanneer die vlees teen ons tel, is wanneer die geesmens nie op plek is, en die geesmens nie die sielsdimensie beheer nie, en die sielsdimensie die liggaam beheer in die verkeerde rigting, dis wanneer die liggaam betrokke word. En dis waar God ons gaan oordeel. Daarom is dit so belangrik om jou saak met God reg te maak, en jou deur die doopbad te gaan, en jou deur daardie doopbad van oorwinning te vat, in die simboliese graf in te gaan van water, en op te staan 'n nuwe mens, en te sê, Here, ek staan op in U as 'n nuwe mens. Loof die Here vanmôre dat hy ons raak sien, dat hy ons gered het. En vanmôre hoef ons net na onsself te kyk. Ek het dit 'n tyd terug gesê, in die spieël kyk, sien ek my pa kyk vir my terug, op hierdie stadium. En baie van julle ook. Dan vra jy vanmôre in die geestesspieël van God, as u daarin kyk, sien u God in u eie lewe? Ek praat baie persoonlik met elkeen vanmôre. Sien u God werklik in u lewe vanmôre? Dit is baie ernstig vanmôre wat God vir my gegee. Of wat sien ek? Jare lê mooi, jy moet sien nog 'n bietjie plat, en nog 'n bietjie mascara op. Wat sien ek werklik? Sien, dis ons probleem. Ek wil vanmôre, jy moet nooit hierdie woord vergeet nie, dat jy 'n geesteswese is. Die liggaam is sekondêr. Ons moet na ons liggaam kyk, verseker. Ons moet kyk dat ons gesond eet. Ek geen probleem met daai. Dit moet so wees. Dan moet balans wees. Maar vanmôre wil ek u vra, hoe lyk jou geesmens? God se arena.
Ek moet onthou oor die balkone van die hemel is dit die geesteswesens van die drie eenheid en al die engele wat na God se arena kyk. Dis 'n ander woord hierdie, né? Hy kyk na God se arena en hy kyk na die geesteswesens wat in verdrukking is, wat moeilik kry, wat swaar kry. Waar bevind jy jouself vanmôre in God se orde? Jy sien, die vleeslikheid kan partykeer ons geestelike waardes so oorskry dat ons by 'n plek kom waar ons net kan voel, Here, ek hierdie goed tel nie meer nie, ons dink nie eens meer daaraan nie. Maar ek wil vanmôre vir jy veg vir ons in die hemelse keiser Jesus Christus. Veg vir die kerk. Veg vir die individu. En hy wat alles weet, sien vanmôre elke hart in hierdie plek. Jy sien, en wanneer dat ek dit net so sê, dat hulle het 'n kontrolstelsel gehad wat is 'n massiewe besigheid ondergronds buiten die kanale waar die water deurkom en opgaan, het hulle kanale gehad wat uitgeloop het in hokke, waar hulle die hongerleeu's gehad het. Hulle het die Christene in ander hokke gesit voor hulle uitgelaat is. Hierdie leeu's was op 'n platform met 'n kontrolsisteem en is uitgewerk dat 3 na 4 sekondes is hy van die ondervlak tot op grondvlak is hy uit. So vinnig. Christen uitgelaat, hulle hier uit. Dit 'n punt. Nou gaan dit met jou goed en binne 'n paar sekondes is daar iets verkeerd. Dan het hy sy kontrole opgetrek met sy platform met die vyande demonie wat 'n probleem het en wat jou aanval. Wie van ons het dit ervaar al? Laat ons eerlik wees. Dit gaan nou goed in 'n oomblik. Dat dinge by die huis die mekaar. Dinge is in my gees die mekaar. Maar God sê ek hou jou dop. Gaan na die einde toe. Hierdie is 'n belangrike een. Wanneer die Romeinse keiser, ek begin klaarmaak oor. Ons almal het selfone en ek neem aan almal het slimfone. Wat maak ons op WhatsApp as ons vir 'n ou net sonder 'n belang boodskap te stuur wil sê, hoor jy, alles is reg? Reg. As die keiser dit gedoen het, dan was daar genade. Dan was hy persoon gespaar. Die gladiator of die Christen wat bysap, as die keiser dit gedoen het. As hy dit gedoen het, dood. Die wêreldse keiser, wat dink hy's keiser? Die tydelike een Lucifer en die mense om ons wat nie geestes ondervindinge gehad het. En dis waar die probleem kom. Doen dit vir jou. Hulle minag ons as jy God werklik dien. Hulle het 'n probleem as jy werklik verhouding het met God. Maar ek wil vanmôre vir u sê, die vyand kan dood uitspreek soos wat hy wil. Daar's 'n God in die hemel, geestelike wese, wat sê, genade vir jou, my genade is vir jou genoeg. As ek bly daaroor, kan ons nie net 'n lofoffer gee. Dis nie genoeg woorde, jy moet dit nie vergeet nie. As op jou selfoon is en jy stuur 'n duimpie, genade. Genade. Laaste punt. Die probleem is, ons word oortuig van Christendom. En baie word deur die doopbad geplaas. Ek het ondervindinge met mense gehad wat ek self gedoop het. En binne 'n paar maande of 'n jaar is hulle uit die stelsel uit. Niks meer met God te doen nie. Waarom? Want dit is 'n liggaam-brein oortuiging. Dit is nie in my gees, in my innerlike mens oortuiging.
Daarom as jy vanmôre hier sit en elkeen weet waar jy is, weet jy waaragtig of jy met God werklik vrede gemaak het al. Weet jy, daar's mense wat in kerke sit vir 30, 40 jaar plus, nog nooit 'n saak met God reggemaak het. Nog nooit. Hier wat sê die vrou vir my, daar waar ons nou is, dit werk so, dit my verduidelik. As jy gekapteseer het, is voorgestel en aangeneem, kind vir die Here forever. So Albert laat lekker, hy daai ding groot studie van gemaak. Daar's nie manier nie. Jy moet by bekering uitkom. Jy moet jou saak met God regmaak. Jy moet omdraai. Jy moet jou laat doop. Dis die woord van God. Dis die woord van God. So vanmôre wil ek vir u sê, as jy die duimpie weer gebruik, onthou, genade, dood. Satan kan maak wat hy wil, maar God sê, ek sien jou raak en ek weet van jou situasie. Want die geestelike oë van God is op een my. Kan ek u vra om te staan? Terwyl die musiek vir ons net sag sal speel. Ons sluit net die oë vir 'n oomblik. Vader, ek vra nou hierdie oomblik, terwyl elke oog gesluit is, dat die geestesoë van elke persoon wat hier sit vanmôre oop sal gaan in hierdie oomblik. Om te sien wie u is. U beheer die arena waarin ons is. Om te sien vanmôre, open hulle oë om te sien wat daar in hulle harte is, Here, wat nie moet wees nie. Ons het u so nodig vanmôre. Ons is so behoefte na u. En ek wil u die gehoor vra vanmôre. As jy voel jy het gebed nodig, dan kom jy daar vorentoe. En as jy nie kan nie, steek jou hand op en dan kom na jou toe. Dan hy kan net iemand my net help, wat as hy die tafel net wegskuif asseblief. Iemand vir my, skuif hom net terug hier na die pot toe. Dankie brothers. Dan gaan 'n paar ons uithaal op vanmôre. Oor verkeerde goed nie. Jy voel jy word aangeval. As 'n vel oor jou getrek met bloed en die vyand is agter jou bloed aan vanmôre. Jy voel Here, ek is al verskeer in sekere areas. God sê vanmôre is dit verby. Dis klaar. Yes. Wanneer daar beslisheid kom, en sê Here, vanmôre is dit klaar, dan is dit klaar. Dis verby. So ek wil uitnodiging maak vanmôre. Kom ons sluit ons oë. En dan wil ek u vra, as jy volgende behoefte het in jou liggaam, as jy volgende behoefte het in jou gees, as jy volgende behoefte het in jou sielsdimensie, dan kom jy vorentoe, so graag vir jou bid vanmôre. Jesus.
kom uit vanmôre. Dit is tyd, dis jou oggend hierdie vanmôre. Hoor wat die woord van die Here vir jou sê. Geesmens, God kyk van bo af as 'n geestelike wese in jou wese in, alhoewel ons liggame ly weens omstandighede. Hou net so sag asseblief. Vyand wil jou lewe vat. Hy het probeer. Hy het nie die reg nie. Hy het geen reg nie. Hy het geen reg nie. Vader, ek salf hom. Hierdie is die begin van 'n nuwe begin. Toe ek my woord gee die week op my stoep, Here, toe weet ek oor die jaar van nou af, as hy waaragtig besluit, gaan hierdie man se lewe in 'n lewe van volle oorwinning wees. Ek weet dit. Sy pyn in sy liggaam draai vir my om. Waar die aangeraand is hierdie in die rug, in die naam van Jesus Christus. Bid ek vir die rugstring, jy sal in plek kom vanmôre. Die senuwees wat vasgedruk word, Here wat hierdie pyn veroorsaak, dit sal in hierdie oomblik sal God vir hom aanraak. Ek eer U, Here, dat die oorwinning vir hom gee. 'n ander mens gaan hy huis toe gaan, God gaan hom verander. God gaan hom verander. Dankie, Here, U wat van U arena afkyk weet waar hy is en U weet wat hy deurmaak. En ek weet U gaan hom deurvat. Seën hom, Here, raak hom aan met U kosbare krag, ook in sy siel en sy gees. Ek kon die week sien, hy's opreg met U. Ek vra, Vader, kyk vanmôre na hom. En water by reën, kyk na die geesmens in hierdie liggaam wat lyding het vanmôre. Sy gees aangeraak sal wees, sy liggaam genees sal word. In Jesus naam. In Jesus naam, dankie Here, dankie Here. Dankie Here, ek kan sit. Dankie Here. Dankie Here, dankie Here. Sit jou hand op sy lare. In die naam van die Here. In die naam van die Here. Die genesing vloei vanmôre, Here. Kragwerking. Die salwende krag van die kans van God. Sien die geesmense raak, Here, wat in liggame is, pyn vanmôre, wat hier omstandighede gaan. Here, daar's baie konflik, daar's baie aggressie, daar's baie omstandighede wat soms neerkom. Ek bid vanmôre dat die kragwerking van die Gees van die Here in hulle liggame sal deurwerk, met spanning wat dit veroorsaak, seerkry van werkomstandighede. Met die bloed oor hulle vanmôre vir die genesende krag van die Here. In naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In die Heilige Gees in Jesus se naam. Wat die genesing vloei, Here, regdeur, in Jesus se naam, regdeur, in die heerlike regdeur, Here, in Jesus se naam, in Jesus se naam, in Jesus se naam, dankie Here, dankie. So goed, makkelijk. Nou wil ek die gemeente vra. Dis 'n tipe van manifestasie, ek weet. As jy by die PPK's is op 'n bietjie snaaks beteken. Dat jy 'n duim gaan maak en jy wys op vir die persoon links van jou, regs van jou, voor van jou. Kom ons maak 'n duimpie. Weet jy wat beteken dit? Dis 'n manifestasie van genade. Dat wat ek gesê het, is nie dood, dis genade. Dis genade. Ek spreek genade oor elkeen in hierdie plek uit, Here. Genade. Genade. Die regterhand, die regterduim, groot belangrike funksie, die priester moes in die bloed, moes hy sy duim indruk, dan moes hy die regteroor van die Levitiese priesters met bloed toemaak. Maak jou ore toe vir invluistering.
vat genade vanmôre. En as jy jou duimpie op jou foon sien, dan weet jy, ek het genade. Jy moet dit nooit vergeet nie. God sê, jy het genade. Is die God wat voorsien vanmôre. Ja, Dawie. Goeiemôre. Die tyd. Wie het al die binnekant vir God iets gevra en maak ons steeds geraak. Daar moet mense wees. God het sy tyd. Jy gaan hom nie druk vir antwoord. Ek sê altyd, God is altyd betyds maak. Net voordat jy dink, jy is op jou laaste, sy op jou laaste. Ek sê dit met keer. Daar was ek en my vrou, ons bly in die park, daar gaan die krag gereeld af. Een klein skoolpie, baie kindertjies. As daar die krag is, daar nie water nie. Ek het vat die munisipaliteit water nie, hulle het al gekyk daar so, prys die Here, daar is 'n kraan in my tuin, hulle kan nie besef van waar daar kom die water nie. Dit maak my net skool. Nou die krag is, kan ek die water in die huis kry. Ek het nou begin by nuwe werk, die eienaar hoor daarvan. Die dag toe ek huis toe gaan, toe sê my toe, oom Dawie, daar is al 'n generator vir jou. Hy sê dit nie, hy werk, alles, ek saai met vir jou. My probleem is op einde. En van daai dag heb die krag nou nog nie afgegaan. Hy is 'n goeie God. Hy kyk, miskien jy ek het so geslaag, ek moet nie help. So ek kan nie aanstel. Nou is so. Weet jy nou wat? Dit is ons God. Dit is mooi vandag. Iets mooi. Dit is soos my woord. Dat is onskuld in die kinders. Ek wil vanmôre bid dat ons 'n onskuld van gees sal kry in ons innerste. En dat die Here vanmôre ons sal gee. Ek hoop nie iets ontvang vanmôre. Wat nie vir jou nie bedank nie. Kyk net op. Die geesteswesens kyk vir ons. Kom ons gee net 'n waai. Halleluja. Sien jy ons? Kom ons waai. Sien hom in jou geestesoog. Amen. Voel jy hom? Ervaar hom. Dankie Here. Almagtige Skepper. Dankie Here dat ons Here, ons God, ons koning, ons